Het God toe die vuur gestuur? Goeie vraag. Moet God slegte dinge aan mense doen om hulle terug te kry? Wel, party dink so, party dink God stuur hier vuur en daar oorstromings en hier kanker en daar 'n misdaad om mense terug te kry of om vir hulle lesse te leer. Wat sê Jesus hiervan? Goeie vraag. Dit is in Lukas 16 dat Jesus 'n aangrypende gelykenis vertel. Die een gelykenis waar hy iemand 'n naam gee, Lazarus. Onthou jy, Lazarus en die ryk man. En dan hoor ons dat as jy die verhaal ken, die ryk man opeindig in die doderyk na sy dood. En dat hy daar uit die doderyk vir Abraham vra, want hy sien Abraham en Lazarus aan die Here se kant van die draad. En dan vra hy vir Abraham, stuur asseblief vir Lazarus om my broers te gaan waarsku. En dan sê Abraham iets aangrypend, iets aardskuddend. Hy sê, hulle het die woord. As hulle nie na Moses en die profete luister nie, sal niks hulle oortuig nie. Dus, as God met ander woorde aanskoulike lesse moet maak van vure in die Kaap of oorstromings in die Kruger Wildtuin of kanker of slegte dinge om ons iets te leer, is ons in groot moeilikheid. Ons het die woord, ons het die gees. As mense nie na die woord luister nie, sal niks hulle oortuig nie. Kom ons doen wat Jesus sê. Kom ons maak ons ore oop. Kom ons lees die woord. Kom ons bære dit in ons harte, want die woord vertel, God het regte vuur gestuur, die Heilige Gees se vuur. Laat die Gees ons in die volle waarheid lei.